Kan 'n mens geld maak in die online space? So ons is 'n oor die 8000 mense in Suid-Afrika wat digitale bemarking doen met die Legacy Builder program en ek is so bly dat jy vanaand saam met ons kom uitvind hoe om 'n ekstra paar rand te verdien vir jou gesin en ook dollars. Nou vanaand gaan baie interessant wees, want ons gaan vanaand 'n gasspreker hê wat oor 'n 500.000 rand gemaak het met haar selfoon in 'n kwessie van 7 maande. Nie omdat hierdie 'n rykword skema is of magic is of 'n piramide skema is nie, nee, omdat dit net 'n wonderlike geleentheid is waar jy op 'n veilige manier dollars kan verdien in Suid-Afrika. Nou onthou, die dollar is altyd sterk. So wanneer jy in dollar verdien, dan akkumuleer jy geld baie vinniger. So die produk wat ons bemark, het 'n dollar price tag op en dis hoekom Karina so gou by 'n 500.000 rand uitgekom het en ons gaan nou-nou vir jou wys en sy gaan ook bietjie vir jou verduidelik wat het sy gedoen. Maar voordat ons verder gaan, ons bid altyd saam wanneer ons sulke aanlyn sessies hou, bloot net omdat Abba Vader die beste besigheidsman is wat daar is. Eerstens, en tweedens omdat hy die bron is en almal van ons het 'n deurbraak nodig en as ons inskakel by hom as bron, dan weet ons hy gaan vir ons voorsien. So kom ons maak gou ons oë toe en ons bid net gou saam. Abba Vader, dankie vir die voorreg om by mekaar te kan wees. Vader, hier is mense vanaand wat benoud is oor hulle finansies, Vader, dalk hulle werk verloor het, Vader, dalk al in groot finansiële moeilikheid is en U weet presies wat in elke gesin se huis aangaan. En vanaand kom staan ons net in die gap en kom vra, Vader, gee asseblief vir ons wysheid, gee vir ons insig hoe om uit daai moeilikheid uit te kom in 'n plek van genoeg en dan ook oorvloed, soos wat Karina vir ons gaan vertel vanaand. Vader, wys vir ons hoe om daarby uit te kom. Help ons om oor elke een van ons persoonlike struikelblokke te kom, Vader, tot by daai plek van oorwinning. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dis hy, julle, hier kom die aksie. So ons is 58 000 mense reg oor die wêreld. 8000 hier in Suid-Afrika en 1400 op ons WhatsApp groep wat almal die Legacy Builder program bemark. Nou ons verdien dollars vir ons families hier in Suid-Afrika. En soos ek nou-nou gesê het, die dollar, hy wissel, nê? Nee? Hy's nie een dag dieselfde nie, maar hy's altyd sterk. So jy kan op hom staat maak. As jy in dollar verdien, is jy baie bevoordeel. Nou ons is gewone mense wat oorlog verklaar het teen armoede, oorlog verklaar het teen tekort en gesê het genoeg is genoeg. Nou, hoe het ons geleer geld maak? Die algemene mens. Kom ons vat myself. Hoe het ek geleer geld maak? Ons word groot in normale huise hier in Suid-Afrika. Ons almal gaan skool. Maar wat leer hulle vir jou op skool? Hoe gaan jy eendag geld maak wanneer jy nou begin om 'n loopbaan te volg en soos in die manne se geval 'n broodwinner te word en ons vrouens wat ook 'n geldjie wil verdien? So, hoe is ons geprogrammeer? Wat het die wêreld vir ons geleer? En hier is die ding. Kom ons kyk eers gou volgende na wat is jou kosbaarste hulpbron of jou kosbaarste resource, soos die Engelse sê. Wat is die belangrikste bate wat jy besit in jou lewe? Dis tyd. Tyd is een van die grootste geskenke wat jy het en dis een van jou grootste hulpbronne. Vader het vir ons tyd gegee en hy het vir ons 24 ure 'n dag gegee. Maar tyd is so onbeskryflik kosbaar. Kyk 'n bietjie, wat gebeur as jy môreoggend dokter toe gaan en die dokter kyk vir jou so en hy sê vir jou, "Ek is baie jammer om vir jou te sê, jy het net 1 maand oor om te lewe. Jy het net 1 maand oor om te lewe." Weet julle wat gebeur? Jy kyk heeltemal anders na tyd, want jy dink, ek het 30 dae propvol 24 ure, maar ewe skielik is dit baie baie kort. So tyd is geweldig kosbaar, né? Nee? So wat het ons geleer doen? Ons het geleer om elke dag tyd te gebruik om inkomste te genereer. So wat doen ons om geld te maak? Ons verkoop ons kosbaarste hulpbron. Dis wat ons doen. Tyd. Ons verkoop dit. So ons verkoop tyd vir geld. Dis wat ons doen. Nie net in Suid-Afrika nie, reg oor die wêreld. Dis al hoe ons geleer het om geld te maak. We must sell time for money. We must trade time for money. So wat doen jy as jy 'n nuwe kar wil hê? Jy gaan verkoop gou 'n bietjie van jou tyd sodat jy geld kan maak om daai nuwe kar te koop. So, en waar gaan verkoop jy jou tyd? Wel, jy kyk waar kan jy werk kry? As jy gestudeer het en jy het die voorreg om 'n graad te hê waar jy miskien 'n graad in regte het, of jy het medies gestudeer, of jy het gestudeer vir tandarts, gaan jy ook jou tyd verkoop vir geld. Maar die meeste van ons het gegaan en ons het 'n werk gaan kry ernster waar ons vir 'n baas werk en ons verruil of verkoop daai tyd vir geld en ons gebruik daai geld om daai nuwe kar te koop. Nou, die meeste van ons verkoop 'n gemiddeld van 40 ure elke week. En waarvoor verkoop jy daai 40 ure? R30 000? Is dit dalk 20 000? Is dit dalk 10 000 of is dit dalk 50 000 as jy baie, baie gelukkig is? Wat is die gemiddelde salaris in Suid-Afrika? Hulle sê dis hier in die omgewing van R20 000 'n maand is die gemiddelde prys waarteen die gemiddelde mens sy tyd verkoop, sy 40 ure 'n week verkoop. Dis die geld wat hy kry vir sy 40 ure 'n week. So wat maak jy as jy 'n nuwe huis wil hê? Jy moet jou tyd gaan verkoop vir geld. En as die tyd wat jy het, as jy nie genoeg geld kan kry vir die tyd wat jy verkoop nie, gaan jy nie 'n nuwe huis koop nie. Jy gaan hom nie kry nie, want as jy nie genoeg het nie, gaan jy nie daai nuwe huis kan bekostig nie. En in vandag se tyd is alles duur. Kry jy ooit daai tyd terug? Nee, dis weg. Dis verby. Jy kan dit nie terugkry nie. So, hoeveel geld kry jy vir jou tyd? En hier is die vraag wat ek gou vir jou wil vra vanaand in hierdie klas is, hoeveel geld kry jy vir jou tyd? Kry jy R10 000 'n maand? Kry jy 20? Kry jy 30? Is jy so bevoorreg dat jy dalk 40 of R50 000 'n maand kry vir jou tyd? Of is jy geleerd en jy dalk 'n 80 of 'n R100 000 'n maand vir jou tyd? Is dit genoeg om jou familie te laat floreer? Want ons wil so graag ons families laat floreer en in Desember maand is daar iets wat vir my uitgestaan het. Dis die hoeveelheid gesinne wat nie met vakansie kon gaan nie. Die hoeveelheid gesinne wat in die laaste 5 jaar nie met vakansie was nie, want hulle kan dit nie bekostig nie. Die meeste huisgesinne in Suid-Afrika kan nie bekostig om te sê ons gaan in Desember vir 3 weke byvoorbeeld see toe en ons gaan dit kan bekostig om tot daar te kom, lekker te bly en onsself te geniet nie. Meeste huisgesinne kan dit nie bekostig nie. So ons gaan kuier by die familie. Want die bedrag waarvoor ons ons tyd verkoop is te min, nê? So as jou salaris te min is, wat maak jy? Jy bly so leef. En daar's van ons wat net eenvoudig gesê het, nee, ons kan nie. Ons moet ergens 'n lyn trek en ergens 'n streep trek en sê, dis nie genoeg nie en ons gaan dit nie aanvaar nie en ons het begin soek na iets anderster. Nou in my geval en baie bemarkers wat hier in hierdie klaskamer van ons is, baie van ons het in gebed oorgegaan en hand opgesteek en gesê, Vader, ons kan nie meer nie. Ons kan nie kyk hoe ons gesinne altyd 'n tekort het of ons is die heeltyd op die broodlyn en daar is sekere goed wat ons die heeltyd vir die kinders voor nee sê, ons het besluit ons gaan 'n plan maak. So wat maak jy as jou salaris te min is? Verkoop jy nog tyd vir geld? Jy kan nie. Want as jy nog tyd verkoop vir geld om daai ekstra in te kry om jou familie te kan met vakansie vat of daai universiteitsfonds te bou vir die kinders of te bou aan daai mediese fonds wat julle brood nodig het, dan gaan jy nie by die huis wees nie, jy gaan oormoeg wees, jy gaan oorwerk wees en jy gaan jou visie verloor en jou lewensvreugde verloor. So jou familie gaan daaronder ly. Dis die volgende ding. Daar's baie huisgesinne in Suid-Afrika waar pappa in Amerika gaan boer het, die H2A program. Wat gebeur op die H2A program? Het julle al ooit met daai mammas gesels en vir daai mammas gevra, hoorie sissa, hoe voel dit as jou man 7 maande van die jaar nie by die huis is nie en jy sit alleen met daai klein kindertjies, jy moet hulle alleen grootmaak? Want pappa sit in Amerika besig om te werk. Marika Ellis hier in ons klaskamer, hulle een babietjie is gebore en pappa was nie by die huis nie. Hy was in Amerika gewees, so hy was nie daar vir sy babietjie se geboorte nie. En dis hartverskeurende. So dis wat in Suid-Afrika aangaan en eintlik reg oor die wêreld, maar families ly daaronder. So wat as jy nie meer jou tyd hoef te verkoop vir geld nie? Wat as daar 'n ander uitweg is? Wat as daar 'n ander oplossing is daarvoor? Wat as jy kan geld maak terwyl jy tyd spandeer saam met jou familie? Wat as dit moontlik is dat jy nie hoef ergens anders heen te gaan om te kan geld verdien nie, maar jy kan dit by die huis doen terwyl jy met die kinders speel, of jy nou mamma is of jy nou pappa is? Maar wat as jy, terwyl jy met daai klein ding kwaliteit tyd spandeer, dollars kan verdien en betaal word om met jou kind te speel? Imagine dit. Imagine jy word betaal om net aandag te gee aan jou familie. Hoe kragtig, wat sal dit vir jou kinders beteken dat jy teenwoordig is? Wat as jy kan doen waarvan jy hou? Jy het dalk nog nie kinders nie, maar wat as jy iets kan doen waarvan jy hou en actually betaal word daarvoor, dollars kan verdien terwyl jy vry is om te kies waar jy werk, hoe jy werk, wat jy doen? Wat as jy kan ekstra dollars verdien terwyl jy op kantoor sit? Terwyl jy van 8 tot 5 jou tyd verruil vir geld, kan jy nog geld inbring sonder om nog tyd op te offer. Imagine dit. So wat as jy kan dollars verdien terwyl jy buite werk? Jy is dalk op 'n konstruksie site of jy is op 'n plaas besig om te boer. Maar wat as jy, terwyl jy daai doen, in 15 minute hier, 20 minute daar ekstra kan verdien? En hier kom die goeie nuus. Wat as jou selfoon jou kantoor kan wees? Wat beteken dat jy daai das kan afhaal en nie meer in 'n kantoor te gaan sit ergens anderster en te wag dat iemand jou maandeinde betaal nie. Wat as jy net jou selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar nodig het en meeste van die tyd jou selfoon, so jou selfoon word jou kantoor en jou kantoor is altyd by jou? Nou, hoe doen jy dit? Hoe op aarde doen jy dit? Dis eintlik so maklik. So kom ons gaan terug. Ons verkoop tyd vir geld in vandag se tyd. Nou wat as jy 'n produk kan verkoop vir geld in plaas van tyd vir geld? So jy gaan nie jou tyd verkoop nie, jy gaan 'n produk verkoop vir geld. Wat gebeur? Jy kry jou tyd terug. Jy kry jou tyd terug, want jy gaan van jou selfoon af werk en jou selfoon is jou kantoor wat altyd by jou is, wat beteken jy kan van die plaas af, van die dorp af, van die rugbyveld af, van die enige plek af kan jy geld verdien en jy het jou tyd terug, want jy besluit hoe jy jou tyd spandeer. Nou as jou selfoon jou kantoor is, weet julle hoe bevrydend is dit? Dit is so bevrydend. Dis unbelievable. Ek het nou die oggend my twee dogters uitgevat vir 'n bederf. Ons het in 'n pragtige tuin het ons ontbyt gaan eet en heerlik gekuier. En terwyl ons drie sit en gesels en ontbyt eet, het ek 'n $300 sale wat deurkom op my selfoon. En daai $300 sale is amper R5000 terwyl ek met my dogters kuier. Amper R5000. Hoekom? Want my selfoon is my kantoor en ek kon gou-gou op my selfoon kyk terwyl ek met hulle gesels en gou die transaksie afhandel. So wanneer jy dit doen, kry jy jou tyd terug, jy kry jou vryheid terug, jy kry jou onafhanklikheid terug, want jy hoef ook nie meer vir 'n baas te werk nie. Nou hiermee sê ek nie jy moet jou werk gaan bedank nie, maar wat ek wel vir jou sê, is jy kan droom om hierdie te gebruik om eendag jou werk te bedank as jy wil, want jy kan vir jou 'n hele nuwe lewe skep waar jy vry is en waar jy besluit wat jy doen, wanneer jy dit doen, hoe jy dit doen, en jy kan selfs geld verdien terwyl jy tyd saam met jou familie spandeer. Jy kry jou tyd terug. Nou wat het jy nodig? Drie goed. Jou selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Dis die drie goed wat jy nodig het. Nou as jy 'n produk wêreldwyd verkoop, en dis wat ons doen reg oor die wêreld het digitaal geword, dan is dit eintlik so maklik, want omdat die wêreld digitaal geword het, almal is op hulle selfone, kan jy gratis apps gebruik wat jy al klaar op jou foon het om daai verkope en bemarking te doen. Jy kan TikTok, Instagram, Facebook en YouTube gebruik gratis, mahala, sonder om 'n uitgawe te hê. En jy het miljoene mense wat elke dag inskakel op al vier daai apps en jy kan dit gebruik. Sosiale media het 'n verspreidingsmasjien geword. Almal is op hulle selfone en dit is wat ons gebruik om bemarking te doen. Nou, dis nie net die jong mense wat op hulle selfone is nie, julle. Daar's van die ou mense wat deesdae amper erger is as die jong mense. Hulle love hulle selfone. En ek let op, onthou, ou mense wat op pensioen is, het niks om te doen nie. So hulle is mal oor entertainment. So kyk 'n bietjie hoe oulik raak hulle met hulle selfone. Ons het 'n hele klomp van hulle wat nou digitale bemarkers geword het en hulle doen baie goed. Hulle verdien ook dollars aanlyn. Jy verdien in dollar. Nou hier was $1 R17.12. Dis baie rande. Baie. Hy's nou omtrent so R16 something. Elke dag is hy anderster, maar jy maak, dis hoekom ons so baie geld so vinnig maak, want in plaas van dat jy R1 betaal word, word jy vir $1 R17 betaal. Nou hier is die interessante ding, as jy 'n produk verkoop op jou website, jy gaan vir jou website opstel en jy gaan dit kan sien van jou selfoon af, maar as jy, dis hoekom ons sê jy werk van jou selfoon af meeste van die tyd, as jy 'n dollar produk verkoop wat $1400 kos, dan maak jy vandag amper R23 000. So ons het vyf produkte wat ons verkoop. 'n $1400 produk, 'n $900 produk, 'n $600 produk, 'n 300 en 'n $100 produk. En ons verkoop hulle op ons websites wat ons kan hanteer van ons selfone af. En jy koop hierdie produk een keer en jy verkoop hom oor en oor en oor. Jy het onbeperkte voorraad. Jy hoef nie elke keer die voorraad aan te koop nie. Dis so maklik en so eenvoudig. Nou hier's 'n goeie voorbeeld vir jou. $600 is amper R10 000. So as jy 'n $600 produk een keer koop, jy koop hom net een keer en jy verkoop hom 4 keer, dan het jy R40 000 gemaak in profijt. Ons verdien 'n 100% profijt. Nou as jy 100% profijt vat op hierdie, het jy R40 000 in jou sak. En daai 4 transaksies het jy gedoen sonder om tyd te spandeer, elke dag 8 ure te spandeer. Dit gaan jou net 2 ure per dag vat. Net 2 ure per dag. So maklik soos dit. So nou is daar van ons wat 40 000 en baie meer per maand verdien vir 'n 2 ure werksdag. Dis al wat ons doen. Ons werk net 2 ure elke dag. So ons kry 'n 100% profijt op 'n produk wat ons nie geskep het nie, want ons het herverkoopregte, master resale rights op daai produk gekry. En ek gaan nou vir jou verduidelik hoe ek dit gedoen het. En die produk wat ons bemark, is die Legacy Builder program. Dis 'n digitale produk. So hoekom verkoop jy onbeperkte voorraad? Jy het 'n hele onbeskryflike hoeveelheid, jy het onbeperkte voorraad. Want jy gaan hom net een keer koop en jy gaan hom oor en oor en oor kan verkoop. Soveel keer soos wat jy wil. Op jou eie aanlyn winkel. Jou eie aanlyn winkel waar jy in beheer is van jou geld saak, en ek gaan dit weer 'n keer sê, want ek love dit. Jy koop hom net een keer en jy verkoop hom oor en oor en oor. Nou hier's die interessante storie gou-gou. Jy gaan amper vir Karina Johnson nou hoor, maar Karina Johnson het $980 spandeer. Sy het vir haar 'n produk gekoop wat haar omtrent so plus minus R15 800 gekos het. Sy het in 7 maande se tyd 'n half miljoen, bietjie meer as 'n half miljoen rand gemaak met 'n produk wat haar net een R15 800 gekos het. Julle, dis 'n onbeskryflike belegging. Ek voel elke keer wat ek hieroor praat, en ek praat, is my tweede jaar wat ek non-stop hieroor praat elke dag. Maar elke keer wat ek hieroor praat, dan is daar so 'n vlam wat hier binne in my hart begin brand, want ek sien hoe mense se lewens verander, kinders se lewens verander. Ek sien hoe mense opstaan uit sak en as uit en ewe skielik begin om meer kos te koop in die huis, agterstallige skuld te delg, die kinders se agterstallige skoolfonds te betaal, die kinders weg te vat vir 'n naweek, daai rugby tokse te gaan koop wat daai seun al oor droom vir 3 maande lank, want dis wat ons doen. So dis amper te veel om te dink dat Karina R15 800 spandeer het en dit omgedraai het in 'n half miljoen rand se profijt. En ons gaan nou by haar hoor. Omdat ons 'n 100% profijt kry, vat ons elke keer al daai geld vir onsself. En dis hoe lekker hierdie geleentheid is op jou eie website. Nie iemand anders se website nie, nie 'n maatskappy wat jou uitbetaal nie, jou eie website, en jou verkoopsproses is outomaties. So hy doen van die werk vir jou. Dis hoekom ons so min werk, want ons het 'n outomatiese stelsel wat meeste van die werk vir ons doen. Die voordeel hiervan is jy lewer jou produk onmiddellik af, geen uitgawe nie. Geen uitgawe, geen koerierkostes, Geen ekstra uitgawes om dit af te lewer nie. Ons het geen risiko nie. Ons het geen uitgawes nie. Ons het ons eie webwerf opgestel. Met een van die programme is daar 'n klein uitgawetjie, maar dis minimaal. Jou stelsel hardloop vir jou 24/7. So dis hoekom jy nou meer tyd saam met jou familie kan spandeer, want jou webwerf wat jy gaan opstel, hardloop 24/7. Nou voordat jy skrik, jy het geen ondervinding nodig nie. En jy hoef ook nie R15 000 te spandeer op jou besigheid nie. Moenie bekommerd wees nie. Ontspan asseblief heeltemal. Jy kan dit vir baie goedkoper as dit doen. Karina het net gekies om 'n groter program te koop. So wat het jy nodig as jy vir jouself so 'n besigheid wil opstel? Jy kort 'n produk om te bemark, jy het 'n webwerf nodig of 'n online shop, 'n aanlyn winkel, en jy het 'n outomatiese stelsel nodig met payment gateways wat jou produk vir jou kan aflewer, jou database vir jou gaan bou, jou e-mails gaan stuur vir jou kliënt. Dis wat jy nodig het. En dan verkoop jy 'n produk wat jy nie geskep het nie. Jy kan 'n produk gaan skep as jy wil, maar ek het nie die ondervinding om dit te doen nie. So ek het gekies om 'n produk te koop wat ander klaar getoets het. Hy's klaar getoets deur duisende mense. Ek het gesê 58, dis actually 59 000 mense in Suid-Afrika, en hy's beproef en hy werk. So die voordeel vir my is, as ek vandag 'n $1400 transaksie het, het ek vandag R23 000 binne in my eie bankrekening met my eie webwerf, met my eie stelsel. Niemand kan dit by my vat nie, want dit is alles myne, met 'n produk wat ek nie geskep het nie. As ek vandag $900 verkoop het op my webwerf, het ek R15 500 in my bankrekening net daar waar ek is. Dis baie lekker. Nou, jou kliënte kan jou betaal met PayPal, debietkaart, kredietkaart of EFT op jou webwerf. So wanneer jou kliënt jou betaal, en hulle kan dit op hulle fone doen. Julle tegnologie is amazing nou. Dis absolutely amazing en dis die toekoms en ons moet dit gebruik om ons lewens te vergemaklik, om dit makliker te maak vir onsself. So daai $900, as jy so 'n sale het, dit kom in jou eie bankrekening in, want jou bankrekening is gekoppel met jou webwerf. Jy werk vanaf jou selfoon en soos ek gesê het, jy spandeer net 2 ure elke dag. Al wat jy hoef te spandeer. Jy kan meer tyd spandeer as jy wil, maar jy hoef nie. En daai 2 ure is opgebreek in sessies van 15 minute, 20 minute, 30 minute. Ek wil julle gou vertel, vandag is Donderdag. Ek het baie min gewerk vandag. Oh, baie baie min gewerk, want ek was dorp toe en ek het 'n bietjie geboer en ek het vanoggend saam met die girls gekuier en ek het allerlei goed gedoen vandag, maar ek het geld gemaak. En dis hoe lekker dit is om 'n aanlyn besigheid te hê, want jy kan met die kinders kuier, by die huis werk en $600 maak in een dag en dis R10 000. R10 000. Of jy kan by die werk sit as jy van 8 tot 5 werk en jy kan 'n $300 sale hê en gou-gou op jou selfoon kyk tussen jou werk deur en net gou twee knoppies druk en jy het 'n R5000 in jou bankrekening. So Karina het 'n half miljoen rand gemaak in 7 maande se tyd en ek gaan vir haar vra om met julle te gesels daaroor en vir julle 'n bietjie meer te vertel. Ek is so opgewonde om haar hier te hê. Karina, is jy hierso? Hi Renet, yes, ek is hierso. Ja, weet jy, dis altyd so lekker om vir jou te hoor, want weet jy wat, nê? Nee? Ek het nou al baie foto's van jou gesien en voor ons begin wil ek net gou vir jou sê, jy smile altyd. Baie dankie. Oh, Karina, sal jy jouself net so 'n bietjie voorstel en 'n bietjie van jouself vertel en jou storie met ons deel? Verseker, ek maak so. Hallo julle, ek is Karina Johnson. Ek is 'n ma van 4 hier uit Thabazimbi in die Bosveld, Limpopo, baie klein dorpie. Ek is ook 'n H2A vrou, so my man het laas jaar sy eerste jaar in 'n H2A program gedoen. Hierdie sal ons tweede jaar wees. En voordat ek vir julle vertel van die half miljoen rand wat ek gemaak het, wil ek vir julle 'n bietjie agtergrond gee. So ek kom eintlik uit die restaurantindustrie uit, waar ek ure, soos Renet nou verduidelik het, my tyd vir geld verruil het. En so het ek regtig naweke gewerk, vakansies gewerk. Ek was 'n GM en ek het in korporatiewe restaurante gewerk. Ek het restaurante oopgemaak ook en ek het letterlik 'n living nanny gehad. Op daai tyd was ek 'n enkel mamma gewees vir 7 jaar lank, wat ek my dogtertjie alleen moes grootmaak, en ek het soveel tyd van haar lewe gemis en ek het groot goed gemis. Goed wat nou gediagnoseer word in haar, soos ADHD en Vandag was eintlik 'n baie moeilike dag gewees vir ons weer. En dis alles goed wat ek gemis het omdat ek nie teenwoordig by die huis was nie en ek het regtig net op 'n punt in my lewe gekom waar ek dit net nie meer kon doen nie. Ek was so sielsongelukkig dat ek regtig 'n lelike depressie gehad het, angstigheid gehad het en dit was net vir my te veel en ek het regtig besluit om net dit te los. Ek het alles agtergelaat wat ek opgebou het vir myself daai tyd en ek het van scratch af begin met niks. Ek het regtig met niks weer van voor af moes begin nie. En ek het herhaaldelik hierdie amazing program, ek het my man ontmoet intussen en ek het op hierdie program gekom en dit het voor my gekom 'n paar keer en ek het gaan bid vir iets wat ek letterlik van die huis af kan doen sodat ek kan opmaak vir al daai tyd wat ek gemis het met my dogtertjie en regtig net 'n teenwoordige mamma kan wees vir haar, want dit was vir my die grootste ding gewees en hier wag, wil ek sommer huil. Maar anyway, so ek het gaan soek vir daai ding en hierdie program het deeltyd oor op my pad gekom en ek het gaan bid daaroor en ons het nie die finansies gehad om te begin nie. Ek dink nie een van ons as bemarkers het die geld om te begin met hierdie ding nie, maar dis juist hoekom ons begin het, omdat ons so moeg was om vir 'n baas te werk. Nie meer tyd te hê vir jou kinders nie, vir iemand te moet vra as ek my kind moet iewers heen vat of na 'n dokter toe moet vat of hiernatoe moet vat en ek was net ongelooflik moeg vir daai lewe gewees, daai rat race en daai feit dat jy net niks tyd het vir jouself nie. Even jou naweke is gerush, want jy worry alweer oor wat volgende week gaan gebeur en ek het daai leap of faith gevat en ek het hierdie program begin en ek kan nie vir julle sê wat 'n verandering dit in my en my gesin se lewe kom bring het nie. Die eerste maande was wat jy leer jou program ken en jy wik en jy weeg en jy doen dit en jy doen dit en ek kan nie vir jou sê nie, die feit dat my man ook HTA was en hy het in November teruggekom, die feit dat hy nou nie werk nie en ek het hierdie amazing program wat actually vir ons inkomste inbring, het toegelaat dat my man ook by die huis kan wees saam met ons terwyl hy nou hierdie paar maande hierso is, sodat hy nie hier hoef te gaan werk en weer vanaf af weg is nie. So hy's actually by die huis, hy's teenwoordig. Hy's nou die beste sokkerma hier wat hy nou kan wees, verstaan jy? So hy help die kinders rondry en hy is regtig hier so saam met ons as gesin en dit sou nie ons finansies of ons storie sou heeltemal anders gelyk het as ek nie met hierdie program begin het nie. Want ons sou nie daai finansies gehad het om enigstens te oor survive tot hy weer moet terug gaan Amerika toe nie. So ek is ongelooflik dankbaar. So ek het 7 maande terug my program gekoop. Die eerste 2 maande het ek so bietjie geld gemaak, maar nie regtig vreeslik baie nie. En van November tot en met huidiglik het ek basically oor die 500 000 rand gemaak. So eintlik is dit so 5 maande, maar ek is 7 maande al besig met my program waar ek oor 'n half miljoen rand gemaak het in inkomste. Ek dink ek het vandag gaan kyk, ek staan al by so 520 000 rand. Ek het net gister weer 700 dollar gemaak. So 600 dollar sale en 'n 100 dollar sale. En ek kan nie vir jou sê, dit kom net elke keer op daai perfekte tyd. Ons het in 'n groter huis ingetrek. Ons kinders doen wat ons kinders wil doen, naskoolaktiwiteite, goeders wat ek vorige jare nie vir my dogtertjie kon bekostig, soos leessentrums en hierdie en daai nie, is goeders wat ek actually nou kan doen vir haar en ek kan actually toelaat dat sy die hulp kry wat sy nodig het, die ekstra aandag wat sy nodig het, haar hiernatoe ry, daarna toe ry. Ek het daai vryheid van middags. Dis my lewe is eintlik so besig op hierdie stadium, want my besigheid het ek in die oggende so 'n bietjie tyd voor en dan in die middag is dit letterlik die kinders. Dis op en af heeltyd, want vier kinders, vier verskillende skedules, almal het hulle eie naskoolaktiwiteite. Dan sit by die huis kom huiswerk, jy weet, aandete en daai goeders en ek sou nie dit kon doen as ek nie die vryheid van tyd gehad het nie. Plus ek maak nog steeds 100 000 rand maande. So ek is ongelooflik dankbaar vir die Here dat hy my op hierdie pad gesit het en dat ek daai leap of faith gevat het en my besigheid letterlik sou nie gefloreer het as ek dit nie in sy hande oorgedra het aan hom en hy my lei ook met dit nie. So ek is regtig hier waar ek sit, is ek net nederig dankbaar dat ek daai sente bymekaar geskraap het en ons het 4 maande gespaar vir daai program en eventually dit gekoop. So ja, ek weet dit is moeilik aan die begin, maar ek het nog nie 'n dag teruggekyk en nog nie 'n dag spyt gewees nie. So hierdie het regtig ons gesin se hele lewe kom verander en ek is net nederig dankbaar hier waar ek sit. Joh, Karina, maar weet jy wat staan vir my die meeste uit, is die kinders. Dis vir my so mooi, die kinders, jou dogtertjie wat kan leessentrum toe gaan. Daai ekstra aktiwiteite in die middag, jy hoef nie meer te worry hoe gaan jy daai goed bekostig nie. Die kinders, julle nuwe huis waarin julle getrek het. Dis amazing. Ja. Ek is regtig, dit is vir my die lekkerste ding om net te kan in my kar te klim en ry en ek kan werk waar ek sit, waar ek besig is met my kinders se goedjies en jy kan gou-gou 'n paar minute hier, 'n paar minute daar. Jy het soveel vryheid van tyd om hierdie besigheid te kan doen in en om jou eie skedule en nie iemand anders se nie. En dit is wat dit regtig lekker maak om hierdie tipe werk te doen. Ja, want jy, soos jy in die restaurantbedryf het ergens anders te gesit en jy het 'n baas wat elke dag vir jou vertel wat jy moet doen, daai's weg. Jy kan doen wat jy wil, wanneer jy wil, rondom die kinders. Die kinders is nou jou eerste prioriteit. Jou man is jou eerste prioriteit, maar jy maak 'n R100 000 'n maand. Ek het nooit gedink ek sal dit in my lewe kan maak nie. Soos jy verstaan nie, ek is niemand spesiaal nie. Ek is regtig net Karina. Verstaan jy? Ek is net 'n ma en ek is inniglik dankbaar ek het daai leap of faith gevat om te begin en ek sê vir jou, van die restaurant tye af waar ek 'n live-in nanny gehad het wat my dogtertjie grootgemaak het, tot waar ek nou actually self teenwoordig is, self daar is om haar, jy weet, te educate en haar te leer en haar te mold en sy is die pragtigste ou dingetjie. Ek is bitterlik lief vir haar, maar sy is baie besig, verstaan? So 'n mens moet hands-on wees met die kinders. So dit is vir my baie baie lekker om van die huis af, van my foon af te kan werk. Dit is so eenvoudig. Ek loop heeldag net met my foon. So dit is lekker. En jy het soos 'n bietjie gesê, jy spandeer daai tyd saam met jou kinders. Ek het my man in Desember op honeymoon gevat. En terwyl ek op honeymoon was, het ek een van my beste maande gehad, verstaan jy? So dit was vir my fantasties geweest. Ja. En ek love dit dat jy daar, wat jy nou net daar weer sê, jy loop heeldag met jou foon rond en jy kan alles van jou foon af doen, maar jy kan ook by die kinders sit, by daai ekstra klasse, hulle rondry en terwyl jy daai doen, daai 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar. Dis so maklik. Dis baie eenvoudig. Dis die program self is ook gee vir jou soveel stap vir stap verduideliking hoe om goedjies te doen. En ja, so ek is net dankbaar. Dis al wat ek vir jou kan sê. Ek is baie dankbaar ek het begin en my lewe sou nie gelyk het soos wat hy nou lyk as ons dit nie gedoen het nie. Jy weet, ek het ook baie keer hierdie gedagte, waar sou ek nou gewees het as dit nie was vir hierdie program nie? Ek weet nie wat sou ek gemaak het nie. Ja nee, ek weet nie, ons sal seker weer by my ma op die plaas gaan bly het of iets, want ons kom van daar af toe my man eventually toe hy moes oorgaan met die H2A program, want ons het niks gehad nie, ons moes alles verkoop het sodat hy kan oorgaan. En ons het by my ma gebly in 'n huis sodat hy kan oorgaan en soos ons lewe wat ons nou het, is nie 7 maande terug se lewe nie, glad nie. Soos ek sê, ons het by my ma op die plaas gebly en ons het eventually toe kon ons nou maar 'n huis bekostig en nou het ons bietjie in 'n groter plek ingetrek sodat die kinders meer ruimte het en die kinders elkeen hulle eie kamer het en dit is wat lekker is. Hier's bietjie meer spasie en dit sou nie moontlik gewees het as dit nie vir hierdie program was nie. Maar wat vir my uitstaan, is julle het letterlik as gevolg van jou en die program en wat jy nou gedoen het, het jy jou familie in 7 maande het jy jou familie se hele lewe verander van by jou ma-hulle in die huis tot by uit in julle eie huis uit en van daar af nog in nog 'n groter huis. So in 'n kort tydjie actually, in 7 maande. Ja nee, ek staan nog steeds stom geslaan. Soos ek kan nie imagine waar sou my lewe gewees het as dit nie vir hierdie Leap of Faith was, as nie vir hierdie program was nie, vir die feit dat ek hierdie vryheid het om te kan doen wat ek doen en ek maak nog steeds goeie inkomste nie en ek is daai mamma, ek is daai mamma wat ek altyd wou gewees het, daai teenwoordige mamma, daai mamma wat daar is. En ek meen, ons fight party daar stamgevegte deur, maar ek is daar vir dit, verstaan jy? Ek geniet elke liewe oomblik daarvan. Okay, maar hier kom nog 'n groot gedagte. Prokureurs en mediese dokters verdien R100 000 'n maand, né? Nee? Waar in jou lewe verdien 'n mamma wat na haar kinders kyk 'n R100 000 'n maand? Waar in jou lewe? Ek het nie indink nie, maar hier sit ek vandag en dit is vir my so lekker dat baie van my followers wat nou my journey so saam met my volg het, gesien my transformasie van waar ek kom, waar ek begin het tot waar ek nou is. En dit is Dit is amazing om daai inspirasie te wees vir mense en vir mense daai motivering te kan gee van wat is werklik moontlik daar buite. Soos, dit is moontlik. En dis Sit wat jou jy vertroue in die Here en soos, vat daai leap of faith, want dit gaan jou lewe verander. Daar's die sleutel. Sit jou vertroue in die Here en vat daai leap of faith en dan, want dit gaan jou lewe verander. Karina, jy's vir ons almal, is jy in ons community, is jy 'n baken, nê, nee, en 'n lig wat skyn. Ek sê vir jou so baie dankie vir dit. Dit is net my grootste plesier. Soos dit voel vir my eintlik so surreal of dis weird dat mense opkyk na my en as ek soos, ek het nou die dag 'n video call gehad. Dit was so oulik. Ek soos, oh, ek was so bly ek kan jou finally soos met jou gesit en gesels. Soos, ek was so nervous vir die video en ek soos, oh, shame, nee, raak rustig. Ek is soos niemand spesiaal nie. Ek is soos net 'n ma hier van Limpopo af. En dit is vir my so lekker om te kan sien dat jy regtig daai hoop vir mense kan gee en dit is beter as die geld. Verstaan jy? Dit is vir my lekker om mense te kan help, om te kan daai hoop te kan wees vir ander mense en daai inspirasie te kan wees. Want die lewe daar buite is moeilik. Dit is nie maklik nie. En om daai persoon te kan wees vir iemand, dit is vir my regtig nederig. Soos, ek weet nie hoe om dit vir jou te beskryf nie. So dit is net vir my 'n dankbaarheid dat ek dit kan wees vir mense. Ja. Karina, laaste stukkie. Ek wil vir jou vra, al die mense wat vanaand kyk, wat in is waar jy was 7 maande gelede, bly dalk ook by hulle ouers weer terug in die huis, want hulle kan nie 'n huis bekostig nie. Hulle dalk nie 'n kar nie. Hulle is dalk ook waar jy was 7 maande gelede by moeilikheid, kan niks bekostig nie. Wat 'n laaste stukkie raad sal jy vir hulle gee? Ek sê dit vir elke keer of vir baie van my kliënte, dan sê ek dit: gaan lê dit voor die Here se voete, gaan bid daaroor, gaan besluit en daai finansiële deurbraak gaan kom waar jy daai sente bymekaar gaan kan skraap om jou program te kan koop en begin bang, al is jy bang, al is jy skepties. My man was die grootste skepties van hierdie program, verstaan, maar hy is nou my grootste ondersteuner en hy sal nou beter motivate as ek, want hy staan hier en hy lewe die feit dat ek nou inkomste genereer en dat ek vir ons gesin kan dra gedurende die tydperk tot hy weer oor see gaan. So wees daai persoon vir jou gesin. Soos, jou hoekom jy dit wil doen en hoekom moet groot genoeg wees dat dit jou kan dryf vorentoe om daai verandering vir jou, daai baanbreker, soos wat jy sal sê, vir jou kliënt, vir jou gesin te kan wees om te sê, "Enough is enough. Ek staan nou op vir my en my gesin," want dit is wat ek gesê het. Ek soos, ek was klaar. It was enough. Ek kon nie meer nie en ek het geweet daar moet 'n verandering kom. So en daai verandering begin by jou en om jou vertroue in die Here in te sit en net daai leap of faith te vat. Jo, baie baie dankie, Karina. Dankie, dankie, dankie vir so 'n kragtige woord. Ek is so opgewonde. Jy gaan nooit weer terugkyk nie, want jy's klaar verby. Jy weet presies wat om te doen. Jy het 'n hele nuwe vaardigheid, daar lê 'n hele wêreld oop vir jou. Ek is so opgewonde om te sien wat ons toekoms inhou, want soos ek sê, ons het groot drome wat ons wil doen. So dit kan net van krag tot krag gaan van hier af en ek is baie dankbaar dat ek op hierdie journey kan wees en dat ek my storie met julle almal kan deel en daai inspirasie te kan wees vir sommige van julle. So ek is regtig baie baie dankbaar daaroor. Baie baie dankie, Karina. Dankie vir jou, René, dankie dat ek hier kan wees en my storie met julle kon deel vanaand. Wat 'n voorreg. Jo. Daar's hy, julle, Karina se amazing amazing story. So kom ons gaan 'n bietjie aan. Wat as jy R30 000 'n maand? Kom ons sit net 'n klein syfertjie op, 'n R30 000 'n maand vanaf jou selfoon ekstra kan verdien. En hoe gaan jy daarby uitkom? Maar wat sal dit vir jou familie beteken? En soos Karina nou gesê het, jou hoekom moet groot genoeg wees vir jou om te veg vir dit. So jy het nodig eerstens 'n webwerf sodat jy van jou webwerf af 'n produk kan verkoop. Dan het jy ook nodig 'n outomatiese stelsel wat vir jou kliënte wat jou produk gaan aflewer, jou databasis gaan bou, vir jou kliënte gaan e-mail stuur, jou payment gateways vir jou gaan opstel dat jy jou bankrekening kan koppel en jou produk gaan aflewer aan jou kliënte. Jy dan ook 'n besigheidsplan nodig en jy het 'n bietjie opleiding nodig en jy kry 'n hele e-learning program wat vir jou stap vir stap gaan leer om hierdie te doen. Jy het regtig geen ondervinding nodig nie. Jy hoef niks te weet van die aanlyn wêreld af nie. Jy gaan alles leer. Alles wat jy nodig het, is klaar vir jou gedoen en in jou e-learning program. Dan kry jy ook 'n lewenslange ondersteuningsprogram by Michelle O'Neil binne in haar skoolklaskamer. So dis jou produk. Dit vorm die Legacy Builder program. Dis al die komponente van jou Legacy Builder program. Jou website, jou outomatiese stelsel, jou e-learning reeks, jou lesse wat al jou opleiding in het met jou besigheidsplan, en hierdie noem ons die blueprint plan. Dit is die 5 stappe wat ons volg elke dag in net 2 ure, wat vir ons presies wys wat om te doen in daai 2 ure, en dan jou lewenslange ondersteuning. Nou ek weet jy gaan vra op hierdie stadium, maar is dit 'n piramideskema? Dit is nie 'n piramideskema nie, want 'n piramideskema is 'n maatskappy wat kommissie gaan uitbetaal. En jy gaan mense werf. So jy werf nie mense nie en jy werk nie vir 'n maatskappy nie en niemand gaan vir jou kommissie uitbetaal nie. Jy het jou eie aanlyn winkel. Jy wil in beheer wees van jou finansies en jy gaan, want jy gaan dit self hanteer. Jy wil jouself betaal op jou eie aanlyn stelsel en jy gaan, want jy het jou eie aanlyn winkel, jy beheer jou finansies, jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Jy is heeltemal in beheer. So die Legacy Builder program het al daai vir jou. Dis 'n hele klaar opgestelde digitale besigheid. So wat is dit eintlik? Dis 'n lewende interaktiewe program met regstreekse afrigting, kennerbegeleiding, 'n floreerende gemeenskap wat jou gaan ondersteun terwyl jy stap vir stap 'n winsgewende outomatiese aanlyn besigheid gaan bou. Alles is klaar vir jou gedoen. Al wat jy gaan volg, dis amper soos om 'n chocolate koek te bak, maar jy kry die beste resep. Al wat jy moet doen, is jy moet dit net volg. Soveel meel, soveel olie, soveel eiers, dis al wat jy moet doen. Jy moet dit net bymekaar sit en jy moet mix. En dan moet jy hom in die oond sit en jy moet bak. Jy gaan alles kry. So daar's twee komponente. Die een komponent is dis jou lewende interaktiewe program en die ander ene is jy het jou outomatiese aanlyn besigheid. So dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid wat jy basies vir jouself koop en jy gaan hom weer verkoop. Onthou jy, ons het gesê jy koop die produk een keer en jy verkoop hom oor en oor, en dis presies wat jy gaan doen. Nou baie mense vra hierdie vraag: as jy hierdie program vir jou koop, is 'n klaar opgestelde besigheid, nê? Nee? As jy hierdie besigheid koop en jy verkoop weer hierdie besigheid aan jou kliënte, hoekom wil jy hom koop en hoekom wil jy hom verkoop? Want daar's so baie wat jou kliënt met hierdie besigheid gaan doen en daar's 'n rede hoekom duisende mense hierdie produk koop. Want jy kan vir jou soveel inkomste strome skep soos wat jy wil. Nou kom ons kyk gou-gou hier. Eerstens kan jy die program verkoop. Jy kan hom herverkoop. En dis hoe Karina haar half miljoen rand gemaak het nou, en meeste van ons is, ons verkoop net eenvoudig die produk. Hoekom? Hy verander mense se lewens. Jy wil hom verkoop, want hy gee vir hulle die moontlikheid om ook hulle eie aanlyn besigheid te bou. Dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. So dis hoekom ons hom verkoop, want dit is 'n lewensredder, veral in Suid-Afrika nou. Dan gaan jy ook leer hoe om 'n klomp ander goed te doen. Jy kan ook affiliate marketing leer doen binne in die program. Jy kan ander produkte ook bemark en kommissie verdien op daai produkte. Jy gaan ook leer om digitale dienste te verskaf en daarvoor ook betaal te word as jy wil. Dis jou keuse. Dan gaan jy ook leer hoe om bemarking te doen vir ander besighede en ook hoe om ander produkte te bemark as jy wil. Jy gaan ook leer om jou eie produkte te skep digitaal as jy wil. Jy kan 'n hele reeks produkte gaan skep as jy dit so wil doen. In die $900 program gaan jy presies leer hoe om dit te doen. En dan gaan jy ook leer om social media monetization te doen as jy wil, en jy kan later aan. So daar's verskeie maniere waarop jy hierdie program kan gebruik om vir jou inkomste te skep, en jy kan soveel inkomste strome skep soos wat jy wil. Jy kan kies. So weet julle wat gebeur? Elke bemarker koop die besigheid vir hulle self die eerste keer, en nadat hulle die besigheid gekoop het, dan kyk hulle na al die opsies en dan besluit hulle watse ekstra inkomste strome gaan hulle vir hulle self skep. Onthou julle, die ou boere het altyd gesê moenie al jou eiers in een mandjie gooi nie. Jy moet vir jou verskillende inkomste strome bou. En dis presies hoe hierdie werk. So jy besluit wat jy wil doen en jy kies hoe jy jou ekstra inkomste strome vir jou gaan opstel en bou. En dis wat lekker is. Jy kan kies hoe jy dit wil doen. Jy kan werk net waar jy wil, soos Karina nou gesê het, en jou kantoor is altyd by jou. So of jy nou in 'n 8 tot 5 loopbaan is en of jy op die strand sit, jy gaan meeste van die werk van jou selfoon af kan doen. Nou jy leer hoe om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou eie persoonlikheid en vir jou eie styl. En jy gaan jou produk bemark op TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, Pinterest. Jy kan enige een van al daai platforms gebruik as jy wil. Dis absoluut jou keuse. Party bemarkers doen faceless marketing waar hulle nie hulle gesigte wys nie. Ander maak weer video's waar hulle hulle gesigte wys. Dis ook jou keuse. Absoluut jou keuse, maar hier kom die goeie nuus. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Jy hoef nie. So jy gaan nooit mense eerste kontak nie. Jy gaan nie kliënte eers soek nie. Hulle gaan na jou toe kom en jy gaan presies leer in jou program hoe om dit te doen. Deur jou selfoon te gebruik meeste van die tyd. Kliënte gaan na jou toe kom en hulle gaan by jou kom koop. So as jy vandag 'n $1400 sale het, het jy vandag R23 000 gemaak. Wat het jy nodig om dit te doen? Jy het 'n stelsel nodig. Nou in ons klaskamer het ons op die oomblik 1200, amper 1200 bemarkers, Afrikaanse mense hier in Suid-Afrika, en hulle gaan skryf altyd wanneer hulle sukses het. Ons noem dit ons brag corner, dis ons win section in ons klaskamer. En Marushka Kotse het hier geskryf $1500. Dit was 'n dag gelede, $1500 in een dag. Toe sê sy edit 2100. Twee transaksies, 10 minute uitmekaar uit, 1400 en $100. Ek is so opgewonde vir die twee families wat besluit het om die stap te neem en hulle lewe ook te verander. Nou Marushka Kotse werk van 8 tot 5. Sy's 'n corporate girl in 'n loopbaan. So daai is haar tweede salaris. Dis 'n ekstra geldjie wat sy gemaak het bo op haar salaris. Nou, hoe maak jy daai $1400? Onthou, ons kry 100% profijt, so jy vat al daai vir jouself en sy het hom een keer gekoop en sy verkoop hom oor en oor. En dit is met die Legacy Builders Bundle Pack. Hierdie is ideaal vir iemand wat 'n sterk handelsmerk wil groei met hulle eie produkte. Dis 'n hele klaar opgestelde aanlyn besigheid, onthou, en die 1400 Bundle Pack is die nuwe internasionale vlaggenskap met 10 inkomste strome waar jy vaardigheid gaan aanleer om AI tegnologie te gebruik om jou aanlyn besigheid tot op maksimum te ontwikkel. Nou in hierdie Legacy Builder Bundle Pack, wat kry jy alles? Jy het 10 verskillende inkomste strome al klaar opgestel. In Suid-Afrika gebruik ons net 5 van hulle, want die ander 5 is in Spaans. Maar ons het 5 wat ons kan gebruik hier. Jy kry 'n 317 e-learning lesse. Julle, dis 'n hele wêreld wat vir jou oopmaak. Propvol amazing inligting. Jy kry gevorderde inhoud. Jy skep vir jou ekstra inkomste strome soos wat jy wil, want jy gaan leer hoe om bemarking te bou, jou eie bemarkingsmateriaal, jou personal brand, faceless video's as jy wil. Jy gaan leer om jou eie digitale produkte ook te skep en om AI te gebruik om jou eie produkte te skep wat jy ook bo daai inkomste strome kan verkoop. So jy kan dit verander na 10, 20, 30 inkomste strome toe as jy wil deur jou eie produkte te skep. En hierdie program gaan vir jou leer om dit te doen. Nou hy kos $1400. Maar as jy 4 van hom verkoop het in die maand, 4 kliënte, het jy al klaar 5600 profijt en dis R92 000 se wins. Dis amazing. Nou, dis al wat jy nodig het, is 4 kliënte om R92 000 te maak met hom. En tans is Karina Johnson op hierdie $1400 program. Dan het ons enetjie kleiner en dis die een waarmee Karina begin het. Sy het aanvanklik begin met die $900 en toe later ge-upgrade na die groter een toe. Nou as jy een $900 sale het, is dit 15 en 'n half. Hier het Monica Kreer geskryf $900 terwyl ek weer werk dat die spoeg spat. Nou sy werk, maar sy het 'n ekstra $900 verdien vir daai dag. Dis 'n amper 'n hele salaris met een transaksie. En Ramona Els het hier geskryf $2700 in 'n week. Jo, in 'n week, dis ongeveer R43 000 wat sy in 'n week gemaak het. Net in een week. Nou, as jy daai transaksie op jou selfoon het, onthou, jou kliënte betaal jou in jou eie bankrekening in. So, daai is perfek vir iemand wat van 100 tot $900 Sales wil hê, met 'n besigheid waar jy volhoubare langtermyn inkomste gaan hê. Wat is ingesluit? Vir hierdie ene gebruik jy die Legacy Builder program. Jy het hier vier inkomste strome. Want die een wat jy koop, alles onder hom is ingesluit. So met hierdie ene het jy 'n 900, 'n 600, 'n 300 en 'n 100 ingesluit. Jy het 250 e-learning lesse. Jy het tools vir aanlyn besigheid sukses. Jy gaan leer om jou eie produkte hier ook te skep. Jy bou ekstra inkomste strome. Jy gaan 'n gesertifiseerde herverkoper word. Jy lanseer jou eie program of 'n produk hier as jy wil. En as jy net 4 kliënte het op hierdie ene, het jy $3600 profijt gemaak. Julle, dis R60 000 in een maand. Dis 'n enorme salaris. Nou, waar kry jy daai kliënte? Op social media. Presies hoe jy vanaand hier uitgekom het, is jy het jou bemarker raak gesien op Facebook, TikTok, Instagram of YouTube. En dis hoe jy hier beland het in hierdie klas vanaand en jy gaan presies dieselfde doen. En dis hoe ons by daai bedrag uitkom. Nou ek gaan hierdie weer 'n keer sê, want dit is so kragtig, maar Karina het hierdie program gebruik, die $900 Legacy Builder program. Sy het hom een keer gekoop. Sy het R15 800 plus minus spandeer toe sy hierdie stelsel gekoop het. Onthou, jy koop 'n hele stelsel, maar sy het 'n half miljoen rand gemaak met hom en nie weer 'n uitgawe gehad nie. En dis hoe kragtig hierdie is. So kyk gou-gou hierdie wiskunde som. As jy hierdie stelsel 7 van hulle verkoop in 'n maand se tyd, het jy $6300 profijt gemaak, het 100 000. En dis hoe sy in die laaste 5 maande elke maand R100 000 maak. Maal 12 maande is 1,2 miljoen. En dit is waartoe Karina op pad is. Sy is op pad na haar eerste miljoen toe. So sy gaan binnekort vir ons aankondig, want die tyd gaan so gou verby. Hoor julle, ek is op my eerste miljoen en dan gaan ek lekker dans hierso hier by die perdestalle waar ek werk elke dag. So met daai $900 program oor 12 maande, as jy daai syfers het, het jy 1,2 miljoen. Nou as jy die $600 stelsel het, gaan jy R10 000 kan maak met een transaksie. Want $600 is omtrent soveel. Kyk gou vir Jennifer Ingram. $600 op Freedom Friday. Sy sê, "Oh my word, ek is Abba Vader so dankbaar. Nog 'n mamma wat haar lewe gaan verander met hierdie amazing program." Een transaksie op 'n Vrydag, R10 000. Nou dit is met die Digital Mastery stelsel, met die Digital Mastery program. Hier kry jy drie inkomste strome, want jy het die 600, die 300 en die 100. Jy het 129 e-learning lesse. Jy gaan die kuns aanleer van digitale bemarking, ses syfer inkomste geheime. Jy gaan jou eie persoonlike brand kan bou en jy kan affiliate marketing ook doen as jy wil. En as jy 4 van hom verkoop, het jy $3600 se profijt, het R40 000 gemaak vir die maand. En julle, ons het nou mammas wat met die kinders speel en daai klas geld maak. Ons het pappas wat by die werk sit en daai klas geld as 'n tweede salaris maak. En dis eintlik so eenvoudig. So hier's 'n pappa wat $300 gemaak het met een transaksie op sy selfoon. En kyk gou wat skryf Teresa: "Vandag vier ek my eerste $300 sale. Alle eer aan Abba Vader. Hierdie is vir my 'n herinnering dat as jy vertroue nie opgee nie, gebeur dinge op die regte tyd." So hier's Johan Andrei van die kerk. Hy skryf hier: "So loop ek op my een been in protese by die gym uit voor ek die motor aanskakel, 'n payment notification, R4700 vir die oggend terwyl ek gym." Ek love it. Dis 'n lekker manier om jou dag te begin, né? Nee? So dis hoe jy uitkom by daai ene. Nou vir hom gebruik jy die Passive Daily Pay Blueprint. Hy het twee inkomste strome, die 300 en die 100, 108 e-learning lesse en die kuns van digitale bemarking gaan jy hierso aanleer hoe om kliënte te lok, advertensies op webwerwe, die 2 ure werksdagplan, sosiale platforms en algoritmes. En as jy 4 kliënte het op hom, het jy $1200 profijt en jy het R20 000 gemaak vir die maand. Nou, hy is nie aanvanklik so baie geld om bymekaar te kry nie, maar jy kan maklik met hom R20 000 'n maand ekstra verdien. Hier kom die kleintjie. Die kleintjie is net 'n $100, julle. Nou jy kan met enige een van hulle begin. Jy hoef nie met die grootste een te begin nie. Dit maak nie saak nie. Die kleintjie is vir beginners. En 'n $100 is amper R1600. Hier's Annelies, "My eerste $100 sale." Vandag is amptelik my vyfde dag op my journey. Ek het Vrydag aangesluit en vandag, 5 dae later, maak ek my eerste $100 sale. Ek voel so gemotiveerd en so geseënd na vandag. So jou selfoon is jou kantoor. En Tamil Moses skryf hierso 'n $600 ding vandag. Wow, ek sal dit nooit gewoond raak om geld vanaf my foon te maak nie. Nog 'n wonderlike familie se lewe wat gaan verander. En Tamil is ook 'n mamma wat van die huis af werk. So die kleintjie is die launchpad en hy is ideaal vir beginners. Jy het een inkomste stroom, jy het 72 e-learning lesse en jy gaan leer hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. Jy het vier kliënte nodig en jy maak al klaar $400 en dis amper R7000 'n maand wat jy nie gehad het nie. Maklik. So julle, jy koop nie net 'n kursus nie. Jy koop 'n stelsel, 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomste strome te bou soos wat jy wil. Nou daar's die 1400 het ek nie op nie, maar daar's die 1400, daar's die 900, die 600, die 300 en die $100, daar's vyf van hulle. Nou hoe begin jy? Jy het nie 'n maandelikse fooi nie, jy het net inkomste strome en jy gaan die program gratis gebruik. So, hoe begin jy? Eerstens koop jy jou program net een keer die eerste keer. Dis jou bemarker se 100% profijt. Dis hoe ons 'n 100% profijt verdien. Dan registreer jy een keer met $39 van die 900 tot die 100. Met die groot program gaan jy $69 betaal om te registreer. Dis net by die groot $1400 ene. En daai registrasiefooi gaan aan Michelle O'Neil wat die program geskep het, en dan betaal jy jou registrasie en jou admin fooi om jou stelsel te kry. Dan koop jy jou domein op GoDaddy, enigiets tussen 15 en $38. Dis jou website adres vir jou nuwe besigheid. En dis jou opstelkostes, is net daai drie. Nou, wanneer jy jou besigheid opgestel het, hier's die goeie nuus, met jou eerste sale maak jy jou geld terug. Dis so maklik soos dit. Is al wat jy moet doen. Jy moet net daai eerste sale maak. Dis al. Dan maak jy jou geld terug en van daar af vorentoe kan jy gelyk breek en jy kan in profit mode ingaan. So jy verkoop nie meer tyd nie, julle, vir jou geld nie. Jy verkoop 'n produk vir geld. En nou het jy jou tyd terug, want jy kan van enige plek af werk met 'n stelsel wat vir jou hardloop 24/7. Ja, jy kry jou kwaliteit lewe terug, julle, 101%. Dis so lewensveranderend. Kyk gou vir Amanda Nel. Sy sê my eerste week, ek gebruik hierdie in oor en oor want dit is so groot motivering. In haar eerste week, 3 dae, 3 sales. In haar eerste week. Nee, almal het nie dit in hulle eerste week nie. Party bemarkers het eers aan die einde van die eerste maand of die tweede maand. Maar die punt is, hierdie werk, jy gaan daai sale kry. So jy kan met die kleinste enetjie begin. Jy kan byvoorbeeld met die $100 een begin. En dan kan jy upgrade tot by die grootste een en jy kan dit doen oor tyd. So as jy vanaand nie die finansies het om met die grootste een te begin nie, al sou jy graag wil, begin met die kleinste ene. En stap daai roete wat jy so stadig maar seker wat jy opbou, want dan kan jy jou profijt gebruik om later te upgrade na die groter program toe en dan gaan jy net die verskil inbetaal, net die verskil. So ek sou sê begin eerder as om niks te doen nie, begin eerder met die kleiner program en werk jouself op oor tyd totdat jy ook by die $1400 program is waar jy ook by daai groter inkomste kan uitkom. Nou ons het 'n baie kort kursus binne in ons klaskamer. As jy vanaand na al hierdie kyk en jy voel nog steeds bietjie skepties daaroor en jy wil die water 'n bietjie uittoets, dan vra jy vir jou bemarker om vir jou 'n uitnodiging te stuur na ons baanbreker kort kursus toe. Dit is 'n kort kursus, net 26 lesse wat vir jou gaan wys hoekom dit so maklik is om dollars te verdien in ons 2 ure werksdag. En dan kan jy binne in ons klaskamer inkom waar Karina en al hierdie bemarkers is en jy kan kom gesels met hulle, jy kan sien wat hulle doen, jy kan deel in ons opleiding, jy kan deel word van ons wêreld aan die binnekant en dit kos net $10. Net $10, dan kom kuier jy saam met ons binne in ons klaskamer. So, dan gaan dit vir jou wys hoe om met 'n kleiner program te begin en dan stelselmatig te upgrade. Nou, jy kan daai $10 programmetjie ook gebruik om ekstra geld te genereer, want hoe hy werk is, elke keer as jy iemand uitnooi om daai te kom doen, daai kort kursus te kom doen, dan kry jy $5 kommissie. So as jy byvoorbeeld 20 mense uitgenooi het en jy het elke keer $5 kommissie gekry op daai enetjie, dan het jy al klaar R1600 gemaak wat jy nie gehad het nie. As jy 50 mense uitgenooi het, het jy al klaar R4000 gemaak wat jy nie gehad het nie. Maar raai wat, dis soos in elke maand wat hulle binne in die klaskamer bly, want dis 'n $10 maandelikse fooi, maar dit stel jou in staat om dan elke maand 'n $5 te verdien. En kyk gou-gou wat gebeur as jy 200 mense, ek het al oor die 200 mense uitgenooi in hierdie klaskamer in, so ek sit met 'n R16 000 'n maand inkomste en daai is my grocery geld elke maand, want ek kry dit net outomaties. Ek doen niks vir dit nie, niks. Ek het hulle net uitgenooi. Dis verskriklik lekker. So hierdie plan werk, julle. Hy werk absoluut. Maar hier's die ding wat Karina ook gesê het. Karina se storie is vir my die mooiste storie van 'n gesin wat by hulle ouers in die huis moes bly en heeltemal van voor af opstaan, en binne 7 maande is hulle in hulle tweede huis, 'n groter huis met hulle vier kinders en by 'n reuse inkomste, maar jy moet veg vir dit. Dit val nie net in ons skote nie. We've got to do something. Ons moet aksie neem om daai siklus en daai tekort te breek. So hier's wat ek gou vir jou wil vra. Jy sit dalk vanaand in 'n posisie wat jy na hierdie kyk en jy dink, "Oh my word, ek het nie die geld om te begin met hierdie program nie." Hier is my raad aan jou. Ek was ook daar in September 2024. Toe het ek ook gekyk na die Legacy Builder program en die eerste ding wat ek gedink het, is ek het nie die geld nie. Inteendeel, by my was dit so sleg dat daai maandeinde het ek geweet ek en Fransjo gaan nie die rekeninge te kan betaal nie en een of ander tyd gaan die baljuw opdaag om te kom meubels oplaai. Dis waar ek was. En ek het vir myself net gesê ek moet bid. Ek het 3 uur die oggend vir Abba Vader gevra, "Vader, wat moet ek doen? Want ek het nie die geld om hierdie te doen nie. Ek is bang en benoud." En ek het daai kalmte en ek het daai rustigheid gekry en daai volgende week het ek begin vra en so en ek het daai geld geleen gekry. Ek het daai groot stap en groot risiko gekry om daai geld te leen. Maar hier's wat ek vir myself gesê het, ek moet suksesvol wees. Ek kan nie my familie in die steek laat nie. En ek was. Ek was dieselfde as Karina en so is baie van ons hier binne in die klaskamer. Hier, soos ek sê, in ons klaskamer is hier 1200 mense. In ons Suid-Afrika is daar 8000 mense wat hierdie doen, wêreldwyd 59 000, maar ons almal het daai storie. So, maar die ding is, as jy niks doen nie, so ek wil vir jou vra, veg vir daai vooruitgang en veg om jou program te kry. Al beteken dit jy moet gaan scrap metal verkoop, ou meubels verkoop, die hele familie gaan vra, elkeen vir 'n 300 randjie, en as 10 dit vir jou gegee het, het jy klaar R3000. Die klein $100 enetjie gaan jou net so bokant R3000 uitwerk. As jy vir 10 mense in die familie, almal in die familie gaan sê, "Leen my net 'n 300 randjie, ek gaan jou terugbetaal." As 10 of 11 of 12 van hulle dit vir jou gee, kan jy al klaar begin met die kleintjie en jy kan al klaar R7000 'n maand begin genereer. Maar veg vir daai vooruitgang. So, hier's my laaste vraag. Boek asseblief 'n Wi-Fi of 'n video call met die bemarker wat jou vanaand uitgenooi het. Dis die persoon wat jou uitgenooi het na hierdie klas toe. Want daardie persoon gaan jou hand vat en die pad saam met jou stap. So ek het dalk nie al jou vrae geantwoord nie en ek wil nie te lank praat nie. As jy nog vrae het, gaan gerus nou en boek daai Wi-Fi of video call en vra al daai vrae vir jou bemarker. Die paar goedjies wat jou dalk nog pla of jy wonder dalk oor sekere goed. Hulle sal vir jou verduidelik. Hier's die lekker deel. Wanneer jy inskryf, dan word jy deel van die wêreldwye klaskamer in Engels. Jy word deel van ons klaskamer in Afrikaans en die lekker deel is, jou bemarker gaan ook jou mentor word wat jou hand gaan vashou en die pad saam met jou gaan stap. Wat beteken dat as jy vashak, kan jy hulle bel. Jy kan hulle bel, jy kan hulle Google, jy kan meet of 'n meeting met hulle hou soos hierdie ene. Hulle gaan jou help. En hulle gaan vir jou tree vir tree lei, want hulle is klaar daar waar jy wil wees. So moenie huiwer om daai oproepie te maak môreoggend en kontak jou bemarker so gou as moontlik, sodat jy, hoe vinniger jy begin om aksie te neem, hoe Hoe vinniger kom jy by daai punt waar Karina Johnson nou is van 'n half miljoen in 7 maande. Maar dit verg deursettingsvermoë, dit verg 'n besluit om te begin en dit verg die regte aksie, maar hier is die goeie nuus. Die plan werk. Jy moet net in die plan inkom, saam met ons kom en die plan volg. Dan sê julle baie baie dankie vir julle tyd. Dis so kosbaar. Ek hoop ek sien vir julle almal binne in die online space, sommer binnekort, binne die volgende paar dae, om saam met ons te kom kuier. Dis verskriklik lekker om hierdie te doen. En dankie, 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 dankie. Veg vir daai vooruitgang. En mag julle 'n heerlike aand hê en baie baie lekker slaap, en ek dink jy gaan dalk 'n paar drome hê vanaand. Ek dink jou brein gaan oor tyd werk as jy gaan slaap, maar mag julle baie lekker slaap. Mooi bly.